Okay, reg, so ons is op YouTube. Kom ons gaan hierheen, dis ons skedule. So, julle gaan my doodmaak. Maar julle het 17 Maart julle prakties geskryf en ek het nog nie klaar gewerk. Ek is so jammer daaroor. Ek kan al my verskonings aanbied, maar dit is net verduidelikings, dit is nie verskonings nie. Daar's geen verskoning nie. Ek moet dit teen môre gemerk hê, want Vrydag gaan ek weg en ons het nie klas nie onthou Vrydag. So dit moet môre gemerk wees en julle geskrewe toetse ook. Ek is baie jammer dat hulle nog nie is nie. Okay. Ek weet julle gaan vir my slegte feedback gee, maar ek kan julle beloof, ek kry elke jaar dieselfde feedback. 50% van die mense sê, ek is baie snaaks in die klas en ons geniet die klas baie en ons haal oor die klas. Die ander 50% van julle gaan sê, hy is nie ernstig genoeg nie, ek neem nie die vak ernstig op nie, ek haat die klasse, ek haat rekenaarwetenskap. En almal van julle gaan sê, ek is laat met my punte. So, ek mag nie dit vir julle sê nie, ek wil julle beïnvloed nie, maar dit is net bloot hoe dit werk, jaar na jaar. Okay. Wat moet ons vandag doen? Kom ek maak net dit kleiner. Ek steek het. So, vandag is ons hier, en ons is van onsself om te praat oor ifs. Of oor IFS. En ek gaan 'n bietjie daar praat, maar ek wil ook 'n bietjie praat oor statistics en ook oor iets heeltemal anderste. Omdat ons nie Vrydag gelees het, gaan hierdie soort van biblioteke afhandel vandag, maar daar gaan ons nog praat oor biblioteke, volgende maandag. En volgende Dinsdag gaan ons net praat oor unit testing, waar ons al 'n klein deeltjie gesien het, maar wat ons baie meer moet van sien. As jy weggaan met die universiteit, hierdie kursus is eintlik een van jou waardevolste. Jy gaan belangrike goed leer in jou tweede jaar en jou derde jaar, maar het is moontlik dat jy nie daardie goed gaan gebruik as jy eendag gaan werk vir 'n maatskappy nie. Terwyl jy baie beslis in Java gaan programmeer of in een of ander taal waar die beginsels dieselfde is. So jy gaan programme skryf en wat jy nou vandag leer is baie belangrik in die toekoms. Al hierdie goeders is skryf, biblioteke, goeders, ja, mens leer om dit te doen, maar dis nie reg intens belangrik nie. Een ding waar mense elke dag praat in 'n regte sakebare is unit testing. Dis regtig 'n belangrike deel van programmering. Deesdae. Dit was nie altyd nie, ons het nooit so iets gedoen in die eerste jaar nie. Maar deesdae is die verantwoordelikheid op programmeerders om hulle programme te toets. So as jy 'n stukkie programkode skryf, dan moet jy dit toets voor jy dit deel maak van 'n groter projek by 'n maatskappy. Groot maatskappye het 'n aparte afdeling. Hulle neem mense in diens wat net toetsing doen die hele tyd. Hulle doen niks anders nie. Daai ouens sit daar, hulle kry sagte ware en hulle toets dit uur na uur na uur, dag na dag. Dis hulle hele lewe en dis baie belangrik, maar hulle kan nie alles toets nie. So die programmeerders moet eenheidstoetse skryf. Hulle moet hulle eie kode toets. So vandag moet ons 'n bietjie praat oor biblioteke basies. En ek wil soort van begin deur vir julle 'n puzzle te gee. Wat is dit? Ek is ingezoom. Aha, okay, weg. So kom ons begin met 'n puzzle. Kom ons maak 'n nuwe projek. En ons noem dit puzzle. En binne puzzle maak ek 'n klas genaamd puzzle. Almal sien wat ek doen. Goed. En myn control spasie en hy volg my die myn in, dis wonderlik. En ek gaan sê int x is 5. Doen iets. Dit is te goed om Afrikaanse kode te skryf. Nee. Ek kan vir julle bladsy en bladsy kode wys wat ek moes bestudeer as 'n student. Het ek dit hier. Kom ons kyk gou daarna. Natuurlijk, dit sit nie die regte kode nie.
Net 'n sekonde. Dank vir my dat julle dit sien. Okay. Maar dalk is dit glad nie hier nie. Oh. My gou 'n sekondetjie net kry. Dalk is dit nie hier nie. Okay, dis dalk nie glad nie hier nie. Dit is nou nie baie goeie lesing nie, nee. Nee, dis nie dit. Okay, maar wat ek eintlik julle wil wys is dat soms skryf mense kode in 'n natuurlike taal of 'n eie taal. En dan kan as jy nie daardie taal praat nie, kan jy nie 'n woord daarvan uithaal nie. So dis 'n baie slegte idee. Selfs al praat ek nou Afrikaans, word alles getolk. Maar die kode gaan nie later getolk word nie. Dan gaan nie 'n magiese tolk opdag nie. So kom ons bly maar by Engels. Sys out, dan sê X. En do something bestaan nie, maar ek gaan dit gaan skryf. Okay, reg. So almal sien daardie kode en die vraag is wat gaan die afvoer van die kode wees? Kom ons, ek weet dit is reg in klas gee, maar ek wil net iemand kies. Slag op die kies. What is your name? Your name? Yes. Mine. What is Ben's name? Yes. Singapore. Okay. Goed. Hey, look how cool. Okay, good. Sometimes people come, and hulle sit en jy just relax and listen to my speaking voice. Singapore, what is it to the output? I'm not sure. No. Well, talk us through it because we want to learn how you think. Yes. Think someone else. Next week, Carol. Why do you say that? Don't I make X? Well, I don't make X 99, but I pass X to something, do something, and do something maak dit 99. So waarom sit we dit nie 99? Carol? Jy het soort van regte woorde aan mekaar gesit, saamgesit, naby mekaar gesit in 'n sin. En waarskynlik verstaan jy, maar kom ek stel dit net anders. So, as ek hier vir do something roep, is dit nie vir X wat ek oorstuur nie. Ek stuur die waarde van X oor. So wat oorgaan is nie die X nie. Dit is die 5 wat oorgaan. En dan hier is Y, 'n local variable, lokale veranderlike, wat net aan do something behoort. En hy maak sy eie lokale veranderlike 99, maar dit beïnvloed vir glad nie vir X nie. Okay, now Daryl, magic trick, watch this. I'm going to do a couple of small changes. Here we go. Daryl, jy moet tel hoeveel karakters ek verander. Okay. Nou, hoeveel karakters ek verander? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Carol? Hoe groot is verander? Jy het getel, ek het gesê met tel. Ek het 12 karakters verander, net 12. Alhoewel, dit klink miskien baie. Maar dinge het nie baie verander nie. Al die verandering is basies dieselfde. Ek maak 'n skikking van X genaamd X. Ek vat een integer X en ek stuur daai waarde oor na do something. En hy verander die eerste element van die skikking. Maar hy is lokaal tot do something.
En dan aan die einde toon dit net vir X aan die kant. Afvoer daarop, so far. Okay. Let's see. Wat gaan aan? Ek twyfel nou skielik of Darryl enigstens reg was oor die X. Dankie tog. Okay. Darryl, what's your real name? Robbie. Oh, Robbie, okay. Like the Japanese. Robbie, what's going on? What magic is this? So, dit is 'n baie belangrike les wat ons moet leer. Dit is dat in Java is al die primitiewe tipes, soos X, int, double, en boolean, en char, hulle word primitiewe tipes, hulle is ingebou in Java, en dit is waarom, as ek een van daardie woorde tik, dan is al die primitiewe tipes. As ek een van hierdie woorde tik, dan maak Eclipse dit sommer vir my so helder meloen, want hy herken dit as 'n ingeboude primitiewe tipe. En as ek hierdie tipes oorstuur, is dit net die waardes wat ek oorstuur. Ek stuur nie die veranderlike self oor nie. Dit X nog net int was, is dit die waarde van X wat ek oorgestuur het. En dit het nie reg verander nie, behalwe dat die waarde van X nou is nie 'n skikking wat 5 bevat nie. So, X is nie meer een waarde of selfs 'n klomp waardes saam nie. X is 'n enkele waarde en daardie waarde is 'n tipe wysig na die skikking. So, in steede daarvan dat X die waarde 5 self bevat, want X is net een boks, dis 'n skikking met net een boks. Behalwe dat in plaas van dat die waarde van X bevat hy eintlik die adres van X, van die skikking. So dalk moet ek dit net teken. Ongelukkig gaan YouTube dit nie sien nie, maar daar sal ek 'n prentjie insit in YouTube. Ek wil net baie wag nie. So moet doen dit. Net daar. Kom ek gebruik 'n aansienlike tekenvermoë en dit gaan beteken. So van tevore het ek hier myn gehad. En myn het vir X verklaar en X was 'n int. Rooi gaan dit werk. X was so 'n int. Dit's 'n boks wat int kan bevat en die aanvanklike waarde daarin was 5. En toe ek vir do something roep, het ek die waarde van X oorgestuur. So die waarde van X is 5, so dis 5 wat die oorgaan, en hy kom sit in Y. Ek beter fokus. En do something het vir Y verander. Het verander na 99. Maar in my was X nog steeds 5. Dit het nie verander nie. So dit was van tevore. Maar in hierdie nuwe program wat ek geskryf het om Bravo/Darryl mee te verwar, was daar nog steeds 'n myn. En hy het ook 'n X gehad, maar hierdie keer was X 'n skikking van ints. Dit is 'n int skikking. So daar was in hierdie geval net een boksie, maar daar kon meer gewees het ook. En X het 'n waarde gehad, maar die waarde van X was eintlik 'n wyser na hierdie skikking.
en daar 'n 5 ingesit. En toe ek nou vir do something geroep het, like flow. Het ek die waarde van x oorgestuur. En do something stoor dit in y, maar wat in y stoor, is die waarde van x, wat wys na dieselfde skikking. So, wat x eintlik stoor, is die adres van hierdie skikking, in die geheue, in die rekenaar. En wat y eintlik stoor, is die adres van hierdie skikking in die geheue. Dis die waarde wat ek oorstuur. En so, toe ek vir y 0 verander het, is die 0de element, is dit hierdie 5 wat ek verander het na 99. En toe was do something klaar, en toe ek aangaan met my, en ek doen die sysout print line, uitgeprint vir x, nul, en x, sy waarde is index 0 te 99. So dit was 99 wat vertoon is. So, ek weet dit niks met libraries te doen nie, maar ons begin nou libraries gebruik wat skikkings vat as parameters. En ons wil daar ons eie routines begin skryf wat skikkings vat as parameters. En daarom is dit baie belangrik om die verskil te verstaan. Java stuur altyd die waarde oor na 'n static method. En in die geval van 'n skikking is daar die waarde, die adres van die skikking. So, dit is waarom as ek x hier oorstuur en ek verander in y, skikking y aan hierdie kant, verander ek ook tegelijkertijd aan die skikking x. Dit is dieselfde ding. Hulle adres, die waardes wat let is dieselfde. En net een ander opmerking, so dit verduidelik ook iets anders. Dit verduidelik ook waarom ons nie kan skryf in enige kode double x en dan x0 5. Jeez, ons kan dit skaars sien. Er staan nie 'n ander pen hier wat duideliker is nie. Ons kyk gou. Nee. Nee. Okay. Dit is baie jammer hier hoor. Ek moet my eie penne bring hier. Sorry. So, dit verduidelik ook waarom ons nie dit kan skryf nie. Want wat doen double array x? Wat doen double array x? Wel, dit sê net vir Java, ek wil 'n veranderlik hê wat 'n skikking is, maar dit skep nog nie die skikking self nie. Ek moet eers skryf x is new double met 5 elemente. En onthou julle dit? Ons het dit aan die begin so gedoen. Wel, nog steeds so doen. En wat Java doen is hy sê, okay, Jaco wil 'n nuwe skikking hê van doubles, dan moet 5 van hulle wees. So vind ergens die geheue vir daardie skikking. En ken dit toe aan x. En wat ek hier toeken is die adres van hierdie skikking. En nou kan ek skryf x se 0 element raak 5 en 5. So, Java skikkings, en julle gaan volgende semester baie meer hiervan leer. Want dis eintlik hoe die meeste van Java werk. Daar's hierdie wysers wat ons oorstuur. Ons gaan leer om ons, ek gaan nie nou die surprise ending weggee nie. Okay, reg. So, dit is skikkings. En nou moet ons 'n bietjie praat oor die res van libraries. So, ek het hier 'n kopie van die boek. Dit is elektronies. Die uitgewer het dit vir ons gestuur. Ek wil dit nie eintlik gebruik in die klas nie, want ek
wil julle nie aanmoedig om dit ook te probeer kry. Dit is onwettig. Ek het wettige kopie van die boek wat ek self gekoop het, maar die kameras blink net te veel. So ek dink is beter as ons net op die skerm kyk na die handboek. So dis die oorsig waar mens besig is 2.2 libraries en clients en ek gaan net vinnig daardeur blaai. Nie so deeglik soos jy dit gewoonlik lees nie. Ek gaan net vinnig kyk wat aangaan. So hier is 'n inleiding en dan 'n verduideliking van controlevloei. Ons het dit in die klas gedoen en hulle praat van die public keyword. Elke module is 'n klas, die .class file, al hierdie goeders. En dan begin hulle praat oor libraries. Ons het dit gedoen na eerste dag, ons het dit op slides gehad, maar dit is maandag. En hulle praat oor random numbers. So ons het beslis dit maandag in die klas gedoen. Ons het gekyk na hierdie API van die standard random biblioteek en hoe om dit te gebruik om so 'n prentjie te teken van 'n klomp punte op die skerm. Ons het dit alles gedoen. En dan begin ons praat oor 'n ander library wat hulle het, wat se naam is Input and Output for Arrays. Dis baie nuttig, want dit laat jou toe om jy hoef nie self 'n klomp waardes een vir een te lees nie. Jy kan hierdie biblioteek gebruik om 'n hele array op een slag in te lees van 'n leer af. En ek sal dit baie graag vandag wou gebruik, maar ongelukkig werk dit nie lekker in die clips nie. So as jy op die command line werk, is dit die perfekte oplossing. Dit doen presies wat ons wil hê, wat ons wil doen vandag. Maar ek het dit opgeweeg teen dat ek in die clips wil werk in die klas. So ek het besluit, ons gaan nie dit gebruik nie, maar lees dit asseblief, dit is baie baie nuttig. En ons het al hierdie storie gedoen, die volgende afdeling, Iterated Function Systems. Dis daar die IFS wat op die skedule staan. Dit gaan oor hoe kan ek prentjies maak, baie realistiese prentjies, met iets wat genoem word fraktale. Maar ons het al van hierdie goed in die klas na gekyk. Ons het al gekyk na hierdie Sierpinski driehoek, wat jy so kan teken, mooi kleure ook. En ek dink selfs ek het al vir julle die Barnsley Fern gewys in die klas. Maar die idee is basies dat jy kan sulke skikkings, soos hierdie wat hier staan, in 'n reg skryf en dit inlees met daardie biblioteek wat ek net na verwys het. En dan gebruik die standard draw om op een of ander manier hierdie prentjie te teken. Dit kom punte te vorm. En die interessante ding is dat jy gebruik ook lukrake getalle, random numbers. So die prentjie lyk elke keer 'n klein bietjie anders. Want die einde van die dag, as jy genoeg punte plot, dan sien jy die hele beeld voorgestel word. En mense gebruik dit soms om beelde mee voor te stel, om images mee voor te stel. So JPEG en .gif, .png, ons gebruik nie presies hierdie metode nie. Maar dit is baie nuttig, want net 'n paar getalletjies, soos net daai 12 getalletjies daarbo, 12, 28 getalletjies, kan jy eintlik 'n baie mooi prentjie teken. In ieder geval, dit is baie oulik en dit is altyd goed om iets te doen wat jy visuele feedback op kry, want dit sê vir jou of jy iets reg of verkeerd doen. So dit is IFS, Iterated Function Systems, en dan begin ons praat oor standard statistics waar ons eintlik Vrydag moes praat. En ons gaan vandag 'n klein bietjie daarvan doen. Wat die idee van hierdie biblioteek is dat dit bereken klomp statistieke oor met data wat ons aangee. En die meeste van hierdie data wat ons hierdie biblioteek gee, is in die vorm van 'n skikking. Double A, bereken die mediaan, double A, bereken die gemiddelde, double A, bereken die maximum en minimum. So, ons moes vandag, ek moes eers vir julle vertel van presies hoe werk skikkings as jy hulle oorstuur na 'n ander routine toe. So, dit is standard statistics, en dan dink ek is daar nog 'n klein bietjie bla bla bla. So hulle wys my net hoe om hierdie biblioteek te gebruik, en dit is baie oulik, want hierdie biblioteek kan vir jou sulke grafieke teken, soos hierdie een hieronder. Ek kan dit nou mooi highlight nie, maar jy gee dit 'n skikking met dubbel waardes, en hy plot dit so, met die histogram.
So dit is baie nuttig gestukkie, baie nuttige biblioteek, en hulle gee selfs vir jou die kode daarvoor. Hierso. So in diagram 225, al die kode van hoe teken hy hierdie grafieke. Die eerste een is net om 'n klomp dots teken, plot points, dis daar heel bo, plot lines, plot bars. En ons gaan vandag hierdie kode steel. Ja, ons gaan vandag die kode steel, ek kan dit nie ontken nie. Right, en dan is daar ook hierdie een diagram hier teen die einde van die hoofstuk, wat vir ons sê hoe al hierdie goeders in mekaar steek. So in hierdie hoofstuk skryf hulle as program IFS, na Interactive Fractal Systems, met daai driehoek en die fun, bond, die fun. Daardie program van hulle gebruik standard raw as 'n biblioteek, en hy gebruik hierdie standard RW114 waarvan ek nou gepraat het om skriftings te lees. Die standard RW114 gebruik standard in. En IFS gebruik ook hierdie biblioteek, wat se naam standard random is. En as 'n ander program gaan per Dewey, en hy gebruik stats, random, math, Gaussian, so het sy naam integer, om te parse in. So die idee is dat alle programme lyk so. Daar's jou hoofprogram wat jy besig is om te skryf, maar jy kan nie absoluut al die kode na die hoofprogram sit nie. Ons eenvoudige programmetjies in die begin van die kursus kon dit nog doen, maar nou skryf ons programme wat bietjie meer advanced raak, gevorderd raak, en ons moet ander biblioteke gebruik. Ons het eintlik nog altyd. Ons het nog altyd system.out.println gebruik, dis 'n biblioteek is. En ons het nog altyd integer.parse gebruik, wat deel van 'n biblioteek is. So, dis belangrik om te weet van biblioteke en hoe hulle mekaar steek en hoe jy hulle moet gebruik. Dis een helfte, maar ook hoe jy hulle moet skryf. Want jy gaan kode skryf wat jy weer wil gebruik in ander programs. So, ek het gedog, dis basies einde van die hoofstuk, ek het gedog ons kan dalk 'n interessante eksperiment doen hier. En as dit tyd is, sal ek beslis hierdie oefening doen. En jy moet self na al die oefeninge in die hoofstuk gaan kyk en 'n paar kies wat oulik lyk en hulle probeer doen. As jy goed is, vat jy net 5 minute en dan jy al die programmetjie skryf. En as jy regtig maar mee sukkel, dan is dit baie goeie teken dat jy heeltemal op die standaard is. Ook jy moet wees nie 4 uur moet lees of weer wat gaan. So, 225, ek gaan baie oulik gelyk en ek wil dit graag doen, maar ek twyfel of wat tyd gaan wees. Nee, dat is nie. So ek gaan eerder hierdie ander een doen, wat nog interessanter lyk. 227. Animated plots. Dit klink oulik. En ek het dit vanoggend geskryf. Hierdie voor die klas wat hier gewerk. Maar dit is so lank gevat nie, so ek dink ek moet dit van scratch af doen. Ek dink net veel wys hoe ek doen dit nie. So wat sê dit? Write a program that takes a command line argument. Ons is in die clips, ek het command line arguments nie. Produces a bar graph of n most recent double values on standard input. Nee, ek wil standard input gebruik nie. So dit eerder in 'n lab stoor, maar ons gaan nou sien dat daar 'n bietjie probleme is dan net. Use the same animation technique that we use for dancing ball. Wel, ons het dit nie in die klas behandel nie, maar ons het wel in die laaste tat daardie sirkel ding gedoen met die lyne deur en die kolletjies op die lyne wat op en af beweeg. So ons kan dit gebruik. Use your program to plot a huge time variant data file such as stock prices. Oh wow, ja, ons kan 'n real world ding gedoen. Ons kan stock prices gaan kry en ons kan hulle plot op hierdie animated bar graph. Dit klink alles baie lekker. Gaan ons dit gedoen kan kry in 19 minute. Ja, ons gaan. Okay, ons moet net vinnig speel. Ek gaan 'n klein bietjie vinnig praat. Die tolke gaan 'n klein bietjie vinnig tolk. En as julle nie iets verstaan nie, moet julle vir my sê. Okay. Right, hier gaan ons. Stock prices. Het ek stock prices? Nee, ek het nie. YouTube is aan. Google. Okay, nou gaan my browse history natuurlik opkom. Historical stock prices. Ja, ek het vanoggend na voor gegoogel. Damn it. Okay, maar net vir julle wys, dis moontlik om dit self te kry. Eerste link is
Yahoo historical stock prices. Wow, I need key. Het is toch 1 minuut af van my 19. Okay, mag ek ook. Wat hier? Okay, en dit is vir die maatskappy Yahoo. En ek dink ek kan ander maatskappye ook kry, maar Yahoo is big fan met my. Kom ons vat dit. Dis 'n klomp pryse. Ja, lyk goed. Download die spreadsheet. Save file. Okay, uitstekend. En ons gaan hier na die terminaal toe. So waar is daai leer wat ek nou gedownload het? Table. Dis 'n table. Oh, my fout. Ja, okay. So dis die stock prices van Yahoo vir die laaste 20 jaar. Dis baie pryse by. Ek wil nie almal gebruik nie. So ek gaan net van hulle uitsny. Okay. Ek gaan my editor gebruik en jy moet leer om my editor reg te gebruik. Ek gaan my editor gebruik om net ek wil net die laaste kolom hê want dit is die closing price. Adjusted closing price. Ek gaan 'n bietjie vinniger, maar ek vertrou my, ek het vanoggend gekyk wat die pryse van al hierdie kolomme beteken. So ek wil baie graag 'n klomp van hulle uitsny. Daar sê almal uitgesny behalwe die laaste kolom. En ek wil nie almal hê nie. Kom ons sê net so kom ons sê wat 1000. Hoeveel is aan totaal? 5000, okay? Maar kom ons vat net 1000. Dit is so 3 jaar sin, dan is 360 dae per jaar. Kom ons vul die res uit. En ek wil aan die einde van elke lyn 'n komma sit. En dan wil ek hulle mooi op lyne sit. Ja. Okay, en dit kan maar eers net daar bly. Okay, right. So, ek gaan nou my programmetjie skryf. Ek gaan dit stock noem. Stock. Hier sit hy. Hier sit my ding van vanoggend. Hierso gaan ek 'n klas skep. Stock. Ek gaan 'n main routine verklaar. Pragtig. Read stocks. Plot stocks. Okay, right. Read stocks met 'n groot probleem soos ek gesê het. Ons kan maar die standaard array IO gebruik, maar in die clips word dit klein probleempie en enigste manier om dit op te los is of om baie snaakse te doen buite die clips of om te wag tot volgende semester dat we al daardie kennis het en dan terug te kom in tyd en nou skielik hier kan julle dit verduidelik. So ek gaan dit net jump hou. As jy 'n program skryf, is dit okay om dinge 'n bietjie te jump hou tot jy dit reg is om dit te verfyn, om dit te vervang met iets wat meer afgerond is. So ek gaan hier so 'n double skikking maak. Wat ek gaan noem prices. En dan gaan ek net al daardie pryse wat ek hier geëdit het. O, aarde, gister se lesing van 'n ander kursus. Gaan ek hier kom insit. Pas hy. Pragtig. Oh nee, nie pragtig. Dis 'n bietjie diep geïndenteer. Ek dink ek sal vandag kan slaap nie. So hoe gaan ek wil nie elkeen van hierdie lyne gaan regmaak. Gaan jaar van. Eclipse het fantastiese shortcuts. So een shortcut is dat jy die Eclipse kan vra om jou kode vir jou te indenteer. En hy sal al jou kode reg indenteer. So waar op aarde sit dit? Ek weet nie eens nie. Ek dink refactor. O, aarde. Ek moet vir julle sê, ek weet nie eens. Al wat ek gewoonlik doen is ek druk, ek select al die kode en ek druk Ctrl Command F. Maar ek dink dit sal op die menu ook wees. Source. Format. Daar is hy. Shift Command F. Okay, format. Hy het dit nie reg. Nee. Ek wil dit daar hê. Okay, wel, los dit. Okay. As die Eclipse dit so wil doen, is dit okay. Ek kan leef met daardie formatering. Ten minste is die Eclipse konsekwent. Ek moes formateer altyd op dieselfde manier. So, kom ons aanvaar, dis reg, ek het al daardie pryse.
En nou wil ek dit animeer. So, hoe gaan ek dit doen? Wel, ek gaan net 'n metode roep. Wat die prices oorstuur, en ek wil ook dan sê, hoeveel hy op 'n slag moet wys. So hy kry een van 'n skikking, en hy kry 'n W wat die window is. So die idee is die volgende, en dit is dat, in steede daarvan, dat hierdie plot animate 'n bar graaf teken, van al die waardes in die skikking. So hierdie routine, standard stats, stuur vir hom 'n skikking, en hy plot al die waardes in die skikking op 'n bar graaf. Hy teken almal van hulle. Maar as daar 1000 is, wil ek nie 1000, 'n bar graaf met 1000 bars hê nie. Ek wil sit van 20 op 'n slag sien. Dan wil ek hier dit moet sit van aanskuif, en dit moet sit van animated look, so dit lyk asof die bar graaf beweeg. Julle verstaan wat ek bedoel. Maar julle sal as julle sien wat ek, en ek dink die oefening beskryf het. So, dit is waarom vir my routine, sê ek vir hom, teken net vir my W op 'n slag, so sê maar 20 op 'n slag, of ja, 20 op 'n slag. So nou is die vraag, hoe gaan ek 20 op 'n slag teken? En die antwoord is eenvoudig, kom ons gaan steel net die kode, nie daar nie, in standard stats, wat hierdie goeders teken. Waar is plot bars? Dis 'n klein routinetjie. Copy dit. Paste dit. Hy weet nie wat standard draw is nie. Miskien moet ek net standard draw by hierdie projek aansit. Configure build path. Configure build path, projects, add. Okay, daar's hy. Right. So, nou dit plot animate geskryf, en op die oomblik gaan hy almal teken. Hy gaan die hele, hoeveel prys, 1000 pryse almal teken. Kom ons maak net kyk net of dit waar is, ek sê. I want to write it as application, altyd. Ja, stoor dit maar. Julle sien die probleem. Dat hier is 1000 bars wat Java geteken het, en ek kan nie eens onderskei wat dit wil aangaan. So ek wil eintlik net 'n paar op 'n slag teken. Ek wil W op 'n slag teken. So ek wil nie oor al N van hardloop nie, maar net oor W. Maar nou gaan hy net die eerste W teken. Hy gaan begin by 0, en hy teken AI, A1, A2. So hy is net besig om my eerste 20 stock prices te teken. So ek wil die eerste 20 teken, en dan wil ek 'n bietjie wag, en dan wil ek teken van nommer 1 tot 21, en 'n bietjie wag, nommer 2 tot 22, en 'n bietjie wag, nommer 3 tot 23, 'n bietjie wag. So ek wil soort van animeer. Ek wil dit 'n klomp kere doen, totdat hy almal vir my geteken het, maar hy moet net 20 op 'n slag teken. So ek gaan dit binne 'n for loop sit. Kom ons sê maar K. Okay. So ek het nou 'n for loop wat loop tot by een van 'n getal wat ons sal verduidelik. En binne hierdie for loop teken hy vir my 20 op 'n slag. So W op 'n slag. Nie al 1000. En hierdie loop is nog steeds verkeerd, want hier begin by 0. So die eerste ding wat hy geteken is A0. Dan A1, A2 tot A20. Maar dit is net reg vir die eerste iterasie. In die tweede iterasie moet hy teken A1, A2, A3, A4, A5. En in die volgende iterasie van die buitenste for loop moet hy teken A2, A3, A4, A5. So hierdie I wat hier staan is verkeerd. Ek moet K daarby tel. Wat sê, wat is die beginpunt
van die 20 getalle, wat die eerste eenheid van die 20 getalle wat ek moet teken. En so, die rede waarom hierdie getal N-B moet wees, is dat my beginpunt moet loop vanaf die eerste element, maar nie tot by die heel laaste element nie. Want as ek by die heel laaste element begin, is daar nie nog 19 ander wat ek kan teken nie. En as ek by die tweede laaste ene begin teken op die laaste iterasie, voorlaaste iterasie, is daar nie 18 ander wat ek kan teken nie. So die laaste plek waar ek kan begin, is 20 elemente van die einde van my prices af. Ek kan die laaste keer wat ek die buitenste loop moet herhaal, moet ek die laaste 20 teken. En die laaste 20 begin by N-20 of N-4. So dit sal ons daai N-4 gemaak het, hier in haar klein kritiese ding werk. En ek dink hierdie storie gaan werk, kom ons kyk gou. Maar ek gaan dit baie vinnig teken en dit gaan ook flits. Hoeveel tyd het ek? 7 minute, dis die ewigheid. Okay, ek kan ontspan. Right, so dit gaan flits en ek gaan dit baie vinnig teken. En dit is waarom in daardie tutoriaal met die sirkeltjies wat bonds, was daar instruksies wat jy gesê het, sit net hierdie kode in om die animasie goed te laat lyk. So kom ons gaan steel daardie kode. Ek sê aan mekaar steel en dit is beslis verkeerd om kode te steel, maar dit is darem kode wat ons self geskryf het of wat die handboek vir ons gee, so dit is nie onwettig nie. Tutorials. Wat is nie so? So ek dink dit was eerste animasie, ja. En jy moes hierdie kode rondom sit, die tekeninge, sodat dit nie flits nie. En na die tyd is dit daardie kode. En wanneer jy jou projek implementeer, gaan jy waarskynlik presies dieselfde nodig hê. Om te keer dat die skerm nie aan mekaar flits as jy teken nie. En dan wil ek 'n bietjie wag, as die rekenaar werk so vinnig, dat as ek nie delay insit, of vertraging insit nie, gaan hy, die stock prices gaan net so verby zoom. So, ek gaan hierdie ander stukkie kode gebruik, delay, om net dat hy 'n klein rukkie wag voor hy die volgende stock price teken. So, dis 'n ander metode wat ek in hierdie klas gaan sit. Select alles, format, dit lyk pragtig. En na elke keer die 20 geteken het, gaan ek 'n klein bietjie wag. Delay, kom ons wag so 300 millisecondes. Yes. Hi, I'm just trying to remember what it says STDraw.show and it's got 5 inside. What is the 5? The 5 actually says, I'm going to draw a new frame of my animation. So you use it whenever you're animating or when you have something interactive with the graphics is changing. So it says, standard draw.show says, I'm going to draw something now, the next frame, and just wait 5 milliseconds before you display it on the screen. And in that 5 milliseconds, that should be enough time to draw the next 7 bar graphs. So then can't you do STDraw.show and then like 1000 to make it the same? Yeah, but then I'm gonna draw something and it's gonna wait 1 second to display. That will mean animation like that's, and we don't want that. We want 5 milliseconds people don't notice. In fact, mense sien teen 25 frames per seconde. So jy kan omtrent so 40 millisecondes is nog nie opmerkbare delay. 40 is about the max before you start seeing some really slow down. Okay. Right. Hoeveel minute? 4 minute. Dit beter werk. Run it. Man. Werk minder goed as wat ek verwag het. Ek delay tog. Draw. Wat kan verkeerd wees? Wel, een van die dinge wat verkeerd is dat die skerm het skoonmaak elke keer na ek geteken het. Want tensy jy die skerm skoonmaak, met standard draw, bly die vorige goeders op die skerm. So, as ek wil begin om die volgende bar chart te teken, kan ek net wel, moet ek sê, so standard draw.clear. Okay, dit is goeders wat mense net leer na 'n bietjie eksperimentasie, werk het al beter.
minder goed. Okay. Het ek 'n ander fout gemaak iewers? Ja, die ander probleem is dat die skaal loop van 0 tot 1. Die x-skaal het verander, so dit loop van 0 tot 1 minus 1, maar die y-skaal loop nog steeds van 0 tot 1. Maar die goeters wat ek wil teken, hierdie getalle wat ek wil plot, is van 0 tot 36, 0 tot 38, en dit is baie groter getalle. So ek het my y-skaal van my standard draw moet ek ook stel. En om dit te doen, gaan ek sê, dis waar ek gesteel het, ek gaan hierso sê, stel die y-skaal vanaf 0 tot by standard stats tot max van my skikking. Dit loop vanaf 0 tot die maksimum waarde wat van daardie skikking voorkom. Om daardie maksimum waarde te kry, loop ek net nog door statistiesmetode en nog 'n biblioteek wat ek het. Ek dink daar kort nog iets. Ek kan net nie nou sien waar wat nie. Vanoggend was dit baie makliker. O, daar is dit. O, maar die skaal is verkeerd. Kyk hoe klein is dit. Maar ek kan sien daar gebeur iets. Kan julle sien? Is julle blind? Kyk net daar. Maar die skaal is heeltemal verkeerd. Waar is die skaal hierso? O, die skaal loop tot by n minus 1, 1000 minus 1. Ek wil nie 1000 op 'n slag teken nie, ek teken net W op 'n slag, so ek gaan dit eerder verander na W, en op persoonlike redes gaan ek daar minus 1 sit. En come on, aha. O, dit lyk baie beter. Dit lyk na die Yahoo stokprys wat ek ken. Okay. Okay, so ek het 'n bietjie meer tyd gehad om onderwys so hier weer te gaan. Om weer nog met te voorberei. Maar mens kan hierdie oefeninge doen in die boek. Dit is nie so moeilik nie. En hoe meer jy oefen, hoe makliker en hoe vinniger gaan jy begin om hierdie programme reg te kry. Okay, dis genoeg vir vandag. Daar's nie Vrydag klas nie. Môre is daar tutoriaal, behalwe as jy die praktiese toets gemis het laas keer, en dan is daar 'n praktiese toets in Narga Haal.